Watse label dra jy? Nou, ek weet dit klink dalk weird, maar ons het labels. As mense jou sien, wat dink hulle onmiddellik? Nou kom ons gebruik 'n voorbeeld. Ek het my Estee Lauder sakkie hierso. As ek hierdie uithaal, dan onmiddellik, hier's net 'n naam op. Daar staan net Estee Lauder Sensuous. Daar's niks agter nie, daar's 'n labeltjie hierso op die doppie, maar onmiddellik besef ek as ek daai logootjie sien, dis Estee Lauder. En wanneer ek hom oopmaak, en ek ruik hom, is my favourite, okay? As ek gaan en ek gaan neem my Estee Lauder. Hy sê vir my Estee Lauder Advanced Night Repair Serum. En agter sê hy vir my presies hoe ek hierdie moet gebruik. Dieselfde met die oogroompie. Hy sê presies vir my hoe ek hom moet gebruik. So, wat doen 'n label? 'n Label sê vir ons eerste waar die produk vandaan kom, wat ek met die produk kan doen en hy sê ook vir ons wat die bestanddele is. As ek apteek toe gaan, ek het hierdie migraine kit gekry by Multichem en dan gee dit nou vir my die adres, dit gee vir my die datum, dit sê vir my wat dit is en hulle sê neem alle tablette dadelik na etes. So dit gee vir my instruksies. As ek nou net hierdie botteltjie hier gehad het sonder 'n label, sou ek nog geweet het waarvoor hierdie is. Ek kon nog gedink, okay, hierdie is snaakse pilletjies. Okay. Dit identifiseer vir ons wat hier binne is. En soos ek sê, party goed soos my Estee Lauder, ek ken die label. Ek weet, ek gebruik hierdie Tresemme se Heat Defiant spray. Want dit help dat my hare nie breek wanneer ek die straightener deur dit trek nie. Okay. Hoekom gebruik ek dit? Because I've tested and I've tried it. Okay. Weereens, die label for all hair types, care and protection spray. En as ek hom omdraai, dan sê hy vir my for soft shiny results, spray evenly throughout damp hair. Hy sê vir my presies hoe ek dit moet doen. Hy sê vir my wat hier binne is. Hy sê vir my store in a cool dry place, hoeveel daar binne is en hy sê vir my tot wie het dit gemaak? Unilever. Alle produkte het dit op. Nou wil ek jou weer vra, wat staan op jou label? Is dit dinge wat mense sê of is dit wat God vir jou gee? Is daar 'n stempel soos met die Estee Lauder? Is daar 'n stempel op jou gedruk om te sê jy is God se kind? As mense jou kyk, kan hulle identifiseer. Ek sien Estee Lauder en ek weet onmiddellik dis 'n goeie produk. Dis 'n duur produk, maar dis 'n goeie produk. Ek sien Tresemme en ek weet onmiddellik wat se tipe produk dit is. As mense na jou kyk, wat sien hulle? Sien hulle God se liefde? Sien hulle 'n mislike kwaai persoon wat net altyd rondloop en gossip en sleg praat van almal, hulle hier meer verloor, of sien hulle iemand met 'n goeie hart en 'n sagte hart? Dit was altyd vir my so spesiaal toe ek skool gehou het, in die een skool, het die kinders altyd vir my gesê, "Ma'am, you know what? You always smile. When we think of you, we always see you smile." En dit was vir my so precious, want dit is hoe ek wil hê mense moet my sien. Ek wil nie hierdie kwaai nors mens wees nie. Het ons baie keer rede om kwaai en mislik te wees? Yes, because life hits you from all sides. Maar ek vra weer eens vir jou, wat straal jy uit ten spyte van al die dinge wat in jou lewe gebeur? Is dit liefde? Is dit aanvaarding? Is dit ondersteuning? En baie keer moet 'n bietjie mens bietjie gaan selfondersoek doen. Wat straal jy uit as mense jou sien? Weet hulle onmiddellik this is a good brand. Hierdie is bietjie duur, maar ek sal meer vir dit betaal, want ek weet dit is 'n goeie brand. En ek weet dit klink dalk nou vir jou dom, maar dis nou waaroor die Here met my gepraat het vandag. Ek wil as mense my sien iewers in die publiek. Vandag het ek saam met my ma gaan shopping doen. Ek wil hê mense kan na my kyk en sê, Ja, sy is vriendelik. Ek stap in 'n plek in en die dame kom om my te help. Ek was by die bank in en sy sê hallo en ek sê hallo en ek begin vra en ek stop vir 'n oomblik en ek sê vir haar, "I'm so sorry. Hello, how are you doing? I hope you are having a good day." I said, "Sorry, for a moment there I forgot my manners." Ek sal in 'n winkel loop en as iemand vir my mooi lyk, vandag weer, jy weet, "Oh, wow, I love your makeup. Oh, that is a awesome perfume." Ek is 'n mens wat daarvan hou om mense op te bou, om vir mense komplimente te gee, en dit is wat ek hoop mense sien in my. Ek het 'n hart van liefde vir mense. Dit is my label en ek glo as God my sien, staan hy daar, het hy gestamp, "Bought by the blood of Christ." Bought by the blood of Christ. En dit is wat ek hoop ek uitdra. En ek probeer hard, raak ek baie keer kwaad vir daai taxi wat voor my klein karretjie inry, ja, en dan sê ek, "Here, bless daai ou met 'n tank petrol." Ek doen dit, regtig. Kan ek kwaad raak? Ja. En julle kon nou vir Roxy vra, maar ek dink Roxy is maar silent as dit by sulke goed kom. Maar ja, ek kan ook kwaad raak. Maar hoe jy reageer is wat die verskil maak. Jy weet, daar's 'n saying wat sê, "The proof is in the pudding." En dit is die reine waarheid. So vandag gaan doen bietjie selfondersoek en vra, wat is dit wat ander mense sien as hulle na my kyk? En wat is die labels wat mense op my gesit het wat ek nie moet dra nie? Because everybody will always have an opinion about you. Okay? Jy hoef nie daai opinion te dra nie. Ek gee regtig nie om wat mense van my dink nie. If you don't like me, you don't like me. If you love me, you love me. I don't care. People's opinions do not matter. God's opinion matters. So ja, dalk is dit tyd vir 'n bietjie selfondersoek om vir die Here te vra, "Here, watse labels dra ek? En is my Godgegewe label, is dit iets wat ander mense oplig en vir ander mense motiveer om deel te word van ons goddelike familie?" Ek hoop hierdie boodskap laat jou dink. Geseënde dag. Shalom.